Goeienaand, Niels gemeente. Dit is baie lekker om weer met julle te gesels en ek wou net so 'n bietjie van my kant laat hoor hoe dit met ons gaan. Heel eerste moet ons natuurlik sê, dit is bitterlik koud hier in die Kaap en elke aand sit en vries ons nou maar hierso, maar ek het verstaan by julle is dit nou maar net so koud. Met die Leroes gaan dit goed, ons doen ons pad langs ding, soos wat ons maar altyd doen, ons dagstukkies, ons kursusse, ons communikeer met mense, ons bid saam en ons bedryf, ons internetbediening. Daar was iets baie spesifieks wat ek met Niels wou deel, en dit is twee dinge wat eintlik nog glad nie algemeen bekend is nie. So ek share nou maar met julle, dis iets wat ons baie opgewonde maak. Die eerste ding is dat 'n manuskrip wat ons ingehandig het vir nog 'n dagboek by Koem, goedgekeur is en gaan volgende jaar uitkom. En dit is ons kursus wat op die oomblik vir dagstukkies gebruik was, pad langs met beloftes. Ons het gewonder of daar nog 'n boek gaan uitkom, maar ons was baie, baie dankbaar dat hulle gesê het, hulle aanvaard het, en dit kom uit in 2016. En dan die ander een is ook wat die boek betref, en dit is ons boek wat nou uit is, en dit is hierdie boek, Kwelvrae wat tieners vra. En hy gaan nou in Julie maand op Koem se rakke wees, ek dink R129 as ek reg onthou. En hierdie is nou 'n baie oulike boek vir tieners. Natuurlik is dit nou nie net kwelvrae wat tieners vra nie, maar hierdie is vrae wat almal vra, baie volwassenes vra presies dieselfde vrae. So ek sou sê die boek is eintlik maar vir jong volwassenes, jong christene of enige christen. En voorbeelde van die inhoud, en is als regte vraag wat ons by mekaar gemaakt het. Hoe kan ons weer dat God bestaan is al bewijse vir God, wetenskap en geloof? Is die Bybelse feite reg, het regtig wonders gebeur, die opstanding, wie het God gemaakt, die drie eenheid van God. Dit gaan oor die skepping, genesis, evolusie, dit gaan oor aardbewings, is God besig om ons te straf? Hoekom gebeur daar soveel slegte dinge? Waar is God as al die slegte dinge gebeur? Engele, duivels, die Satan, die okkulte dinge, hoe moet ons teenoor engele optree, het gaan oor verlorenheid, het gaan oor gered wees, bekering, die hemel, die hel, wat beteken vir ewig, en sulke vrae ook oor die geestelike lewe, die Heilige Gees, hoekom is kerk so oudtyds en vervelig, hoe leef ek as 'n getuie van Christus, hoe trek op teenoor christene van ander kerke, kultusse, al die skynheilige christene, gay mense, boelies, rook en drink, tatoeëring, seks voor die huwelik, en wat is die doel van my lewe, hoe kan ek werklik gelukkig wees? So, hier, as jy nou nog hierdie vraag gevra het nie, as jy nou nie 'n kind van God nie, wat sê, hierdie boek is nou ook vir jou. Ons wil net uit ons harte uit vir Niels gemeente baie dankie sê. Ons dink baie terug aan julle, ons praat baie oor ons dae by Niels. As het so koud is, dink ons aan die sondagoggende wat ons nou so op Botalaan afgery het na die kapel toe. 7 uur die oggend nog en dan sommige dae is het gevries as jy so in Centurion inry. En so het ons vir jare lank met baie bevrediging en vreugde daar by Niels gewerk. As ons elke maand die inbetaling kry van Niels ondersteuning, is ons op nie dankbaar, en dan skryf ek ook sommer vir Dominee Ralf en vir François, 'n groot dankie, en nou wil ek dit sê ook, 'n groot dankie aan Niels gemeente, dankie vir julle ondersteuning, dit maak ons bediening moontlik, en ons bid dat die Here ook vir Niels ryklik sal seën.